Hallo en welkom by ons gebedsoordenking. En ons titel vandag is Verlos en Vrede. 29 September 2025. Ons vers vir vandag kom uit Psalm 55 vers 19 uit. En dit sê vir ons: Hy verlos my siel in vrede van die stryd teen my, want met menigtes is hulle teen my. Nou, hierdie Psalm in hierdie tyd van hierdie Psalm, Dawid is oorweldig deur die voortdurende aanslag van sy vyande. Hy vind homself in 'n posisie waar hy in 'n hoek gedruk is en dan kla hy by die Here daaroor. Maar soos altyd is daar in Dawid se psalms 'n oomblik of oomblikke waar die narratief verander en die koning sy hoop en verwagting na die Here toe oorskuif. Innerlike vrede word 'n kragveld rondom ons harte wat ons uit die stryd, irritasies, frustrasies en konflikte van die lewe lig. Slegs die vrede wat Jesus Christus aan ons lewens bring, kan dit vir ons doen. Hy is immers die vredevors. Sy verlossingswerk gaan nie gepaard met 'n worsteling nie, maar in vrede. Mag hy jou en my daagliks in vrede vrymaak van enigiets wat ons terughou om hom in oorgawe te dien. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek wend my tot U as die vredevors en doen 'n beroep op U genade en ontferming om my siel te verlos in en deur vrede van die wêreld se uitdagings, hindernisse en struikelblokke van die dag. Here, ek vertrou U en U alleen, my Here. In U naam buig ek my knie en bely U heerskappy. Amen. Nou, net voor ons groet, onthou asseblief om op die blog te registreer as jy die oordenkings daar lees. En as jy YouTube kyk, druk asseblief die like, subscribe en share knoppies, dan kan ons saam meer mense aanmoedig met die woord van die Here. Tot volgende keer. Bye.